your time waiting for that second chance, for a break that would make it okay. There's always some reason to feel not good enough, and it's hard at the end of the day. I need some distraction, oh, beautiful release. Memories seep from my veins and may be empty, oh, and weightless, and maybe I'll find some peace tonight in the arms of the angel. Fly away from here, from this dark, cold hotel room, and the endlessness that you fear. You are pulled from the wreckage of your silent reverie. You're in the arms of the angel. May you find some comfort here. So tired of the straight line, and everywhere you turn, there's vultures and thieves at your back. The storm keeps on twisting. Keep on building the lies that you make up for all that you lack. It don't make no difference. Escape one last time. It's easier to believe in this sweet madness, all this glorious sadness that brings me to my knees in the arms of the angel. Fly away from here, from this dark, cold hotel room, and the endlessness that you fear. You are pulled from the wreckage of your silent reverie. You're in the arms of the angel. May you find some comfort here. You're in the arms of the angel. May you find some comfort here. Heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffled king composing hallelujah, hallelujah.
Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew ya. She tied you to her kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. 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 Maybe there's a God above, but all I've ever learned from love was how to shoot somebody who outdrew ya. And it's not a cry that you hear at night. It's not someone who's seen a light. It's cold and it's a broken hallelujah. Ek weet jy wonder soms hoekom dinge moet gebeur. En ek weet jy het baie vrae en jou hart is baie seer. Ek weet my plek is leeg langs jou. Ek sal altyd by jou wees. As jy na my verlang onthou, ek is by jou in die gees. My tyd op aarde is verby. My lewe was afgemeet. En ek weet jy moet agterbly, maar ek sal jou nooit vergeet. Ek is nou in die hemel en ek wil nergens anders wees nie, want hier is ek gelukkig. Hier kry ek nooit meer seer nie. Ek is nou in die hemel en my hart is daar by jou. Nou is ek die engel wat sy vlekke om jou hou. Ek sien jou trane elke dag. Ek wens ek kon dit afdroog. Ek wil nie hê jy moet huil nie. Kyk, ek is daar in die reënboog. Hier sal ek altyd wag vir jou. Hier in ons hemelhuis
hoop jy volg die regte pad tot hier by die kruis. My tyd op aarde is verby, my lewe was afgemeet, en ek weet jy moet agterbly, maar ek sal jou nooit vergeet. Ek is nou in die hemel, en ek wil nêrens anders wees nie, want hier is ek gelukkig, hier kry ek nooit meer seer nie. Ek is nou in die hemel, en my hart is daar by jou. Nou is ek die engel, wat sy vlerke om jou hou. Nou is ek die engel, wat sy vlerke. Broers en susters, liewe vriende, ek wil graag vir elkeen van u baie welkom sê by hierdie geleentheid. Dit is nie 'n geleentheid waarin 'n mens gaan om rustig te ontspan of iets van die aard nie. Gaan ons nie hier by die kerksaal koffie drink nie, maar julle is baie welkom by my in Trudy se huis, die Nieuwstraat 1. Daar sal iets te drinke en so ietsie diëte ook wees, dan kan die mens ook met die ander mense so met die gesels. Julle is baie welkom. Kom ek gee nou kans vir Andries om ook 'n paar woorde te sê. Andries, ek moet net vir u dinge gee. Ek ken nie beter as dit. Die microfoon is vir jou met die woord. Okay. Goeiemôre almal. Eerstens wil ek net begin met bedankings aan Afpop Klaarsdorp, Domikon, baie dankie. Ek weet dit is moeilik, maar baie dankie dat Domikon vir ons hierdie doen. Tshepisong Hospitaal, Life Ankron ongevalle, NG Kerk Flamida en personeel, Jacques Roof vir die live feed wat hy vir ons doen. Vir almal wat deel was van Pa se lewe, boeties, sissies, families, niggies, vriende. En dan wil ek net 'n spesiale dank aan Marie en familie gee vir alles wat julle gedoen het vir Pa in hierdie tyd. Voor dit, na dit, wat jy alsal vir ons gedoen het in hierdie tydjie wat nou al verby was, wil ek net baie dankie sê. Marita, Ma, dankie vir alles wat jy ook gedoen het vir Pa. Dan gaan ek net gou so ongelukkig, twee van my
twee van die kinders wat graag hier sou wou gewees het, kan ongelukkig nie hier wees nie. So, hulle het net gevra dat ek ietsie sal lees op hulle onthawe. Dit gaan in Engels wees, so ek hoop julle verskoon dit. Hierdie is van sy sy kleindogter Hannah af. Dear Opa, what a privilege it has been to have had you in my life. The love you gave so freely is something I will carry with me forever. Your love is, you loved us in such an amazing and generous way, never holding back a hug or missing an opportunity to make us feel special. Some of my most treasured memories are the Christmases we spent with you. We would sit on your lap as you read out the names on the presents, making each of us feel so loved and important. Those moments were filled with laughter, excitement, and your warm smile. It wasn't just about the gifts, it was about the love behind them. You made Christmas magical by simply being you. Your hugs were the very best, strong, comforting, and full of reassurance. You had a way of spoiling us, not only with gifts, but with your time, your attention, and your endless affection. Opa, I love you so much, and I will miss you with all my heart. Though we grieve your absence, we are so grateful for the years we were blessed to share with you. Your love shaped us, your kindness guided us, and your memory will live on in everything we do. En dan so sy ander kleindogter was Jessica. My heart feels very heavy because I'm not yet to say goodbye to you, Opa, in person, and there is nowhere else I would rather be. Opa, I feel so incredibly blessed to have had your love in my life. To have known you for such a gift, but to have been loved by you, that is something I will carry with me forever. You are not just an amazing Opa, you still are in every memory and every piece of love you left. I kept replaying every hug in my mind, the way you held me, the warmth, the safety, the love I feel so deeply in those moments. I would give anything just to have one more of those hugs. I miss you more than words could ever truly say. There's an ache in my heart that I can't quite explain. Just wishing I had more time, one more conversation, one more moment with you. But even in the deepest sadness, I know how incredibly blessed I am. Blessed that I got to call you my Opa. Blessed that I got to experience your love, and blessed that a love like yours never truly lives. It lives in me always. Thank you, Opa, for every hug, every memory, and every piece of your heart you gave freely. I will carry you with me forever and always. I love you and miss you, Jessica. En dan het ek maar net gou ook ietsie gesê, asseblief mense as julle nie omgee nie. Liewe familie en vriende, vandag staan ons hier saam met 'n swaar hart om afskeid te neem van my pa, 'n broer, 'n vriend, familie, 'n man wat vir my soveel meer as net 'n ouer was. Hy was my voorbeeld, my beskerming en iemand op wie ek altyd kon staatmaak. My pa het my geleer wat dit beteken om sterk te wees, maar ook om sag te wees met mense. Hy het gewys dat liefde nie altyd in groot woorde lê nie, maar in dade. In die manier hoe hy gesorg het, hoe hy geluister het en hoe hy altyd daar was wanneer ons hom nodig gehad het. Daar is soveel herinneringe wat ek vir altyd sal koster. Die lag, die raad, die stil oomblikke saam.
Dit is daardie klein dinge wat nou die grootste betekenis dra. Hy het 'n merk gelaat in elkeen van ons se lewens en daardie merk sal nooit verdwyn. Vandag sê ons totsiens, maar nie vaarwel nie. Want die waardes wat hy vir ons geleer het, leef aan in ons. Die liefde wat hy vir sy familie gehad het, bly deel van wie ons is. Solank ons hom onthou, leef 'n deel van hom steeds voort. Papa, dankie vir alles wat u vir my beteken het. Dankie vir die liefde, die lyding en die opofferings wat ons dalk nie altyd raak gesien het nie. Ek sal u mis elke dag, maar ek dra u saam met my, in my hart, in my herinneringe en in die manier waarop ek my lewe sal leef. Rus sag, papa, broer, vriend, ons sal u nooit vergeet nie. Amen. Dankie Andries. Ek weet dit het baie van jou gevat, maar dankie. Ons gaan nou kyk na 'n kort skyfie vertoning wat ons so 'n bietjie gaan onthou van my ou broer Dries. Asseblief. If I leave this world tomorrow, don't you cry too long for me. I've been walking through the shadows, but there's a light I want to see. Maybe God's got something greater than this fight I couldn't win. So I'll close my eyes in silence, let His mercy pull me in. Thy will be done. Though I'm laid down by pride, I've carried all my demons. Now I'm ready for the ride. If there's truth beyond this highway, past the pain and all the scars, then take me home tonight. Lord, I'm reaching for the stars. I've made peace with all my failures and the hell I've walked on through. Ain't no preacher ever told me what my heart already knew. There's a grace that don't need earning, and a love that don't let go. If heaven's waiting yonder, then I'm finally going home. Thy will be
had a bigger dream than any man ever planned. So don't wear black for sorrow, just light a fire instead. Tell my story in a back road song and raise a glass of red. I ain't gone, I'm just moving to the other side of night, where the broken hearts get mended and the blind are given sight. Thy will be done, Lord, I trust you with it all. This road has been a battle, but I was listening through the fall. So if I leave this world tomorrow, know my soul is finally flown. I'm just heading toward the mystery where the lost come home. Maybe God had a bigger plan for me than I ever dared to see. Thy will be done. Kom ek lees vir u die begrafnisbrief. Dit staan in die programmetjie. Ons dink vandag aan jou, maar dis niets nie. Ons het gister aan jou gedink en die dae voor dit ook. In die stilte bly ons dink aan jou en in ons gedagtes fluister ons jou naam gereeld. Al die mooiste, kosbare herinneringe vasgevang aan foto's is 'n aandenking waarvan ons nooit geskei sal word nie. God het jou in sy arms en ons hou jou altyd in ons harte, ons geliefde. Om jou te verloor, het ons harte gebreek en daar sal nog baie trane vloei. Kom ons buig ons hoofde saam. Here onse God, U weet hoe ons vandag voor U buig. U weet dat elkeen van ons op een of ander manier 'n band met broer Dries gehad het. En U weet dat ons harte leeg en seer is, omdat ons na hom verlang. Maar Here, ons weet dat ons enigste troos by U lê. En daarom
is ons juis hier in 'n kerkgebou by mekaar om voor u te buig, om deur u woord getroos te word, om ook vir u dankie te sê dat ons vir 80 jaar die voorreg kon hê dat Dries van Duyk by ons is. En nou vra ons dat u ons harte vir u woord sal oopmaak. Dat elkeen van ons sal hoor wat u vir ons wil sê en dat ons daardeur getroos sal word. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Liewe broers, liewe susters, vandag, presies 2 weke gelede, was my swaar Dries by ons in die huis. Ons het dit toe nie geweet nie, maar dit was die laaste keer wat ons saam sou kuier. Ek was daar, my vrou Trudy was daar, my swaar Dries was daar. Ons het saam 'n bietjie koffie gedrink, bietjie koeldrank geëet, bietjie koeldrank gedrink, stukkie koek geëet. En Trudy het vir my en Dries maar gerantsoneer op net so 'n stukkie, want ons was albei diabetes. Broer Dries het nie baie gepraat die dag nie. Jy weet mos hoe dat hy stil geword het, soos wat die demensie oor sy brein getrek het. Hy het meer as een keer, ons sê vir my, jy weet, ek het na die dag en dan raak sy woorde op en dan probeer hy met sy hande beduie. Maar ons was by mekaar. Ons kon mekaar se teenwoordigheid waardeer en geniet. En toe, skaars 2 dae later, toe gebeur die hartseer ongeluk van 'n bottel skoonmaakmiddel wat nes koeldrank lyk. En hy Saterdag is hy weg. Die Maandag, net daarna, gister 'n week gelede, was so 'n paar van ons ouens by mekaar om 'n paar reëlings te tref in verband met broer Dries se begrafnis. Toe vra die familie vir my dat ek vandag hierdie diens moet lei. En ek het ja gesê, want ek is lief vir hulle. Lief vir elkeen van hulle. Ons het al 'n pad van 10, 11 jaar saam geloop. Maar dit is nie maklik om iemand wat naby aan jou is te begrawe nie. Dis wel 'n geweldige voorreg. En ek sê dankie daarvoor. Toe, so 'n dag of 2 later,
toe blaai Marie hulle in Boeta se Bybel en daar is so 2-3 boekmerkies daarin. Maar die een wat uitgestaan het, was by Psalm 23. Weet ek, daar's min skrifgedeeltes wat juist so bekend is soos Psalm 23 en ons gaan dit nou lees. Maar luister 'n bietjie na hierdie pragtige Psalm. Want in hierdie omstandighede is dit nie net 'n Psalm van Dawid wat kon vir ons voorlees nie. Dis 'n stukkie belydenis van Dries van Dijk. Kom ek lees. En dis die ou 53 vertaling. 'n Psalm van Dries. Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. En dan by die 4de vers is daar so amper 'n verwisseling van ratte. Tot hier lees ons van die Here. Maar hier by vers 4 word met die Here gepraat. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok, U staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teenstanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. En ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae. Toe gaan sit ek. En ek lees Psalm 23 weer. En ek laat toe dat Psalm 23 so bietjie deur my gedagtes loop. En toe sê ek vir myself vir die hoeveelste keer, dis nie vreemd dat ons lief is vir hierdie Psalm nie. Want Psalm 23 praat van groen weivelde en van waters waar daar rus is. Dis 'n Psalm van troos. Dis 'n Psalm wat ons nodig het wanneer die lewe ons druk. Dis ook 'n Psalm wat praat van donker dieptes, vallei van doodskaduwee. Donker dieptes waarin ek graag wil veilig wees. En as ek by die graf van iemand staan vir wie ek lief is, soos ons vandag, dan is 'n mens in 'n baie donker diepte. En dan jy die troos van die lewende Here nodig. En ek praat nie sommer net nie. Dis van u wat my geskiedenis ken, so 12 jaar gelede is my seun oorlede. Minder as 3 weke daarna is my ma oorlede. So 'n jaar daarna is my vrou oorlede. Dan het 'n mens 'n goeie herder nodig
wat vir jou sal sorg en wat jou styf sal vashou. Maar weet jy, hoe mooi Psalm 23 ook al is, die enige mens kan in daai Psalm troos vind nie. Net die mens wat die Here ken, net die mens wat die Here dien. Want, soos ek reeds vir jou gewys het, hierdie Psalm is nie bloot 'n toespraak oor God nie, dis ook 'n gesprek met God. Aan die begin praat Dawid van die Here, ja, hy sê hy laat my neerlê. Maar hier van vers 4 af sê hy, in u hande is ek veilig. Psalm 23 is 'n gesprek met die Here deur iemand wat die Here ken. Dis 'n belydenis van iemand wat saam met die Here leef. En daarom glo ek dit was ook Dries se belydenis. Want ek weet hy het saam met die Here geleef. Nie 'n psalm van 'n volmaakte mens nie, hoor. Gaan kyk maar na Dawid se geskiedenis. Dawid wat die Psalm oorspronklik geskryf het. Gaan kyk na sy geskiedenis met Batsheba. Die Israeliete was in 'n oorlog gewikkel met die Filistyne of iemand. Maar Dawid wat daar moes wees, loop op die paleis se dak rond. En dan sien hy die buurman se vrou, Batsheba. En dan laat roep hy haar en die resultaat is dat sy swanger word. En wat doen hy? Sorg dat haar man voor in die oorlog geplaas word, sodat hy moet sneuwel. Oorspel, moord. Maar Dawid het nie in sy sonde bly lê nie. Hy het die Here se vergifnis gesoek. Hy het gesmeek dat die Here hom vergewe. En toe het hy met die Here gaan leef die res van sy lewe. En daarom kan hy sê, die Here is my herder. En weet jy, dis eintlik 'n wonderlike ding, dat ons kan weet wat Dawid se geskiedenis is. Want omdat Dawid met al sy gebreke 'n kind van die Here kan wees, kan ek ook 'n kind van die Here wees. Ek is ook nie volmaak nie, alles behalwe. Maar deur die genade van die Here het ek hom lief. Die Here is my herder. En dieselfde is waarvan broer Dries. Ek het hom nou 11 jaar lank geken. Ons het nogal dikwels gesels en hy het meer as een keer gesê, maar Dries van Dijk is ook nie volmaak nie. Dries van Dijk het foute in sy lewe, maar hy was 'n kind van die Here. Hy het bely, die Here is my herder. Kom ons gaan so 'n bietjie na die vallei van doodskade weer. Jy weet, die land van Israel is baie soos Suid-Afrika gebou. Maar is 'n hoogland en as 'n laagland by die see. Ons hier woon in die hoogland en die ouens by Durban is by die laagland. En nou die skaapwagters in die dae van die Bybel baie keer, so elke 6 maande heen en weer getrek met hulle skape. Soos wat die seisoene gewissel het om vir die skape die beste weiding te kry. En wanneer hulle so op en af trek, dan moes hulle dikwels deur net sulke smal voetpaadjies gaan. Dink 'n bietjie hoe dat dit daarby van Renen gelyk het voordat die pas daar gebou is. Dis 'n ander wêreld. En op daai voetpaadjies het die skape 2 risiko's gehad. Aan die een kant is die paadjie smal, en as die skaap nou nie mooi kyk waar hy trap nie, dan val hy by die afgrond af en hy is dood. Die ander gevaar
is dat die diere soos die jakkalse in daai kloofies skape voorgelê het, gevang het, gevreet het. En dis daar waar die herder met sy stok en sy staf moes sorg vir die skaap se veiligheid. Ons het almal al gesien, tekeninge, prentjies, dat die herders van die ou dae so lang staf gehad het met 'n krulbo aan. En daai staf het die skaap gekeer, weg van die afgrond af, dat hulle veilig kan bly. Maar hy het nie net so lang krulstaf gehad nie, hy het ook 'n knippel, 'n kierie gehad, dat as daar 'n jakkals of 'n ding kom, dan kan hy hom slaan, en op so 'n manier die skaap se lewe red. Daarom was dit dubbel belangrik, dat die skaap saam met die Here loop, saam met sy meester, om veilig te wees, en is dit van ons ook waar. Ons kan veilig wees by die Here. As ek laastens 'n draai by die Nuwe Testament kan maak, Johannes 10, het ons Here Jesus gesê, ek is die goeie herder. Daardie goeie herder het die skape so lief, dat hy sy lewe vir hulle gegee het aan die kruis. Ek vertel vir jou niks wat jy nie weet nie. En die skape kan hierdie herder maar met gerusheid volg. Ook wanneer die goeie herder sê, dis nou tyd om deur die diepste en donkerste vallei van almal te gaan, die vallei van die dood, dan lei die herder jou na die heerlikheid, na die groen weivelde van die ewigheid. Ek glo, as ons hier in 'n kring sou gaan sit, en ons sou vir mekaar vra, wat onthou jy van Dries? Dat ons 'n klomp mooi dinge sou kon sê. Want daar is baie dinge waarvoor ons dankbaar kan wees. Maar weet jy, ons dankbaarheid oor hierdie mooi dinge is nie die ding wat ons red nie. Dis die genade van die goeie herder. Dit lê in die feit dat Jesus al die kromgoed in ons lewens weggedraai het, en die feit dat Jesus uit die dood opgestaan het, en die feit dat daar in hom vergifnis van sondes is. En dis waaroor 'n begrafnis gaan. Die troos van die evangelie, die troos van die goeie herder. En hy was Dries se herder. Ek sê verkeerd. Hy is Dries se herder. Nou eers, hy is dit tot in ewigheid. Dis nie maar ydelle woorde om te sê, ons broer beleef nou dinge wat ek en jy nie eens van kan droom. Want die goeie herder het hom tot daar gelei. Maar nou wat van ons? Wat van jou? Hy was jou eggenoot, of jou pa, of jou oupa, of jou broer, of jou vriend. Ons moet nog gaan leef. Weet nie hoe lank nie. Ek is eintlik so 8 maande ouer as Dries. Ek kan môre weg wees. Maar hier sit jong mense, hier sit kindertjies wat nog 50 jaar of 80 jaar voor het. Ek weet nie. Wat ek wel weet, so net nadat iemand weg is 'n mens wollerig, geskok, dof. Ek het eendag met 'n dame gepraat wie se man skielik oorlede is, en toe sê sy vir my, jy weet, die Here gee ons in sy goedheid vir ons
so 'n stukkie narkose. Jy's dof. En dan met die tyd, dan trek die narkose terug. En dan kry die pyn die kans om uit te kom. En veral as 'n mens by Kersfees kom, of jy kom by Drie se verjaardag, dan spring hierdie dinge weer vorentoe. Wat dan? Net een troos. Die genade van die Here. Dit lê in Jesus Christus wat vir ons aan die kruis gesterf het. Wat vir ons uit die dood opgestaan het. Wat al ons sonde vergewe. En dit, liewe familie, liewe vriende, ek weet, goeie Herder sal jou ook lei. Ek weet die Here Jesus sal jou in hierdie seertyd dra, deur hierdie donker vallei van hartseer, ja, tot aan die einde van jou lewe. Want hy sê jou ook dra tot ander kant hierdie lewe tot in ewigheid. Amen. Andries Adriaan van Dijk is gebore op 6 Augustus 1945. En na die beste van my wete, sy ouers was op daai stadium lidmate van die gereformeerde kerk, Dopperkerk soos wat ons sê. Maar na die beste van my wete is hy op 7 Oktober gedoop. Toe die predikant gesê, Andries Adriaan van Dijk, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Zijn babietjie wat hy was, weet daar niks van nie, niks. Maar het jy al gekyk, wat maak 'n ma, wanneer daar babietjie gebore is? Ja, jy weet mos, ma vat die babietjie en sit hom daar neer, en sê, as jy so 6 jaar oud is, behoort jy al te weet, wat beteken die woord liefde, dan sal ek vir jou sê, ek is vir jou lief. En ek sien die ma's glimlag, geen ma werk so nie. Die vat daai babietjie, hy is pas gebore, hy is nog nie eens gebad nie, hy is nog nat, nou hou sy hom styf vas, en sy sê, mama is vir jou lief. Daai dag het Jesus vir klein Dries gesê, jy weet daar niks van nie, maar ek is vir jou lief. En toe het sy ma en sy pa daarop gereageer, en gesê, Here, dis wonderlik, maar ons sal vir hom van u vertel. Ons sal vir hom Bybel lees. Ons sal vir hom kerk toe vat. Ons sal met hom praat hieroor. En hulle het dit gedoen. En ergens langs pad het Dries op die Here sê, ek het jou lief geantwoord. En gesê, Here, ek het vir u ook lief. Weet jy, een van die mooie herinneringe wat ek uit my bediening het. Dit was nog op Witbank. Dit was doopsondag. En ek het min of meer gesê wat ek nou sê.
En toe na die diens, toe kom so 'n knapie, 5 jaar oud seker, kom staan voor my, so 'n bietjie halfweg. Oomie, ek is ook lief vir liewe Jesus. Dis wat gebeur. En toe het die Here saam met Dries geloop deur sy hele lewe. Daar was goeie tye, daar was moeilike tye, maar altyd was die Here by Dries. En toe nou die dag, Saterdagoggend, ek dink 4:15, sy laaste asem op hierdie ou aarde uitblaas. Toe was die Here met hom, vat hy hom in die hand en hy sê, kom Dries, jy het nou genoeg swaar gekry. Kom na die ewige heerlikheid. Kom ons buig ons hoofde. Here ons God, ons kom eer U. Ons kom sê dankie, omdat U ons liefhet. Ons kom sê dankie, omdat ons broer Dries vir U lief was, lief is. Ons kom sê dankie, omdat hy nou heerlikheid belewe wat ons nie eers aan kan dink nie. Maar U genade is onuitspreeklik groot. Ons groet hom nou en ons bid dat U saam met elkeen van ons sal gaan en dat U ons so sal lei dat ons, wanneer ons sterfdag kom, ook met dankbaarheid na U kan gaan. Net in Jesus se naam. Amen. Liewe broers en susters, ons gaan nou geleentheid gee om 'n blommetjie te plaas soos laaste afskeid. Ek wil met u so reël dat ons so onbeweeg en weer op ons plekke gaan sit. Daarna het ons net so laaste woord voor ons uit die kerk uitgaan. Kom, Andries, ek dink julle kan begin hiervoor. Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Always made my troubles feel so small. When
me when I'd fall. In a world where heroes come and go, where God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question. Broers en susters, God knows ons gaan nou uitbeweeg hier na afvalprestasie waar toe. Daar sal ek 'n laaste formulier lees voordat ons huis toe gaan. Kom ek lees net vir u. Die draers wat reeds opgetree is Christo, Shane, Talita, Christel, Jacques en Jacob. Die draers wat nou uit gaan beweeg is Andries, en nog 'n Jacques, Dina, Archie, Sean en Louis. Kom ons beweeg na buite. Ons staan. Oupa, ek onthou nog daardie dae toe ek klein was, het oupa my gedra. Oupa, en die kuiers op die plaas, en skemer, moes die skape kraal toe gaan. Elke oggend vroeg koffie geskink, oupa het altyd stukke melk gedrink. Saam met ons dan die koffies gaan voer. Ek het dan altyd vir Jan die bil gehoor. Oupa, hierdie liedjie is net vir jou. Oupa, omdat ek so van jou hou. Oupa, en ek het so baie vrae. Waar's die hemel? Jy gaan oupa soontoe dra. Oupa, om die kampvuur is het stil, met jou stories en lemoene wat jy skil. Oupa, dis 'n jakkals wat daar huil, en ek wonder wat hy sê en waar hy skuil. Oupa, hierdie liedjie is net vir jou. Oupa, omdat ek so van jou hou. Oupa, en ek het so baie vrae. Waar's die hemel? Wie gaan oupa soontoe dra? Daar's nog so baie wat ek oupa wou sê, En wat ek graag vir Kersfees wil hê. ek blaai deur die album om kiekies te kyk. Almal het gesê dat ek so oupa lyk.